Hallo, ek is Lindy Terblanche. Ek het so ruk terug begin met die CSN se produk vir Nuwe Jy 2015. My doelgewig was gewees om 85 te weeg. Op daai stadium was ek 108 kg. Ek het vanmôre my doelgewig bereik en ek kan met trots sê ek is aan die ander kant uit met 'n glimlag. CSN het my lewe verander, my gesig, my familie en dit het ook gehelp dat ek in myself weer kan glo. Ek kan weer 'n size 14, soms partykeer is ek gelukkig as 'n 12 dra, waar ek gewoonlik 'n 28 gedra het. Dis deur en deur die moeite werd om dit te doen. Wat ek van gehou het van CSN se produkte is die feit dat jy nooit regtig honger is nie. Jy eet soveel soos wat jy wil van die kos wat tot jou beskikking is. Jy kan jouself opkikker met 'n bietjie sop tussendeur as jy honger word. En ja, dis deur en deur die moeite werd om die program te volg. Want dit wat jy doen op die einde van sake is vir jouself. Dis vir niemand anderster nie en niemand kan jou forceer om die program 'n sukses te maak nie. Jy doen dit vir jouself. Elke oomblik wat jy die keuse maak om die regte kos in jou liggaam te sit, maak dit 'n verskil. My gesig is ook baie verbeter vandat ek die produkte gebruik het. Ek is hierdie hele winter deur nie een keer siek te word nie. Dit het my immuunstelsel baie opgetel en die kos kan jy eintlik lekker meer eksperimenteer. Dit was vir my nogal aangenaam om in die kombuis besig te raak en elke dag nuwe goedertjies te probeer uittoets basies. Daar is ons nie regtig 'n groot beperking op dit wat jy kan eet nie. As jy imagination het, kan jy enigiets create in die kombuis. Van 'n gewone ou dingetjie wat jy in die kombuis sou gemaak het, kan jy tog die wonderlikste snacks en goedertjies maak. Jy kan jou eie sushi maak as jy wil. Daar is geen perke op die kos nie. Dit is eintlik baie lekker om so te eet, want alles is tot jou beskikking. Dit was vir my aan die begin bietjie moeilik geweest om my voete te vind, maar hier na die eerste week is dit sommer baie maklik geweest en toe weet ek klaar, jy dink na die volgende maaltyd toe. Jy moet net die program volg tot op die volgende stap, dan sal alles fyn wees.